Goedemorgen, vanochtend groet ik jullie oude gewoonte, hier vanaf die groot rivier. En ik herinner weer eens iedereen en elk om net weer te gaan naar die Suidlanderse webtuiste en jou mandaat gaan hernie, nie jy het nog nie gedoen het nie. En dit geld hoofsakelik vir diegene wat voor April van 2021 aangesluit het as deel van ons herstructurering proces en dan as gevolg van die noodzakelijkheid daarvan vir die nieuwe slimfoon app. Dit is nie een applicatie nie, dit is eindelijk een ander woord waarop ek hier nou kom, maar as ek van een app praat, dan weet allemaal Afrikaans en Engels waarvan ek praat. Ek het nie eindelijk vandag iets om vir julle te sê nie, want dit is eindelijk baie stil. Daar is hier en daar incidente in die land, maar ek denk in die aanloop na die verkiesing, moet die mens dit half te wachten wees, daar is geen nuus wat vir my uitstaan op hierdie stadium nie, en dit laat my altyd dink aan die ou gesegde van die stilte voor die storm, want wanneer ons praat van daar is een storm op pad, dan sien ons altyd net die ergste van die storm raak. In 2011 het ek een groep boere per konvooi gelei vanaf Pretoria na Brazzaville in die Congo. En ons was een groot konvooi met vragmotors, bakkies en ander voertuie wat al die pad deur Namibië opgery het, dwars deur Angola, deur een stukkie van die DRK, toe Cabinda binnen en uiteindelik in die noorde oor die grens na die Republiek van die Congo of Brazzaville Congo, wat natuurlijk daar boe langs die kus lê, een klein olieryke land met die prachtigste landbougronde, maar soos elders in Afrika, een vervalle land. Maar hierdie reis was vol uitdagings. En as ek dikwels na die tyd het ek gaan terugkyk na sekere incidente en wat ons daaruit kon leer. En wat uitgestaan het. Nou, een soe situasie was toe ons die noorde van Angola bereik, was ons baie bekommerd gewees, want het was verkiesingstyd in die DRK, die Demokratiese Republiek van die Congo, en ons het gehoor van die opstande in Matadi, padversperrings wat opgerig word, betogings wat plaasvind, en items wat voor die voet aan die brand gesteek word, en ons moes ongelukkig dwars deur Matadi reis. En daar was nie een ander route nie, want by Matadi is die enigste brug oor die Congo rivier en moes ons daai brug kruis om dan verder in die richting van Boma en die kus te beweeg voor ons opswaai na Cabinda toe. En ons het redelijk vroeg die ochend wou ons die grens na die DRK kruis. Alles het goed gegaan aan die Angolese kant. Maar toe ons in die DRK kant kom van hierdie grensbos, daar by Luwo, het ons oneindige klomp red tape ervaar. Dit is oorals moet jy betaal, oorals moet jy massas vorms invul, oorals werk hulle deur die dokumentatie wat saam reis, en dit is 'n verskriklike omslagtige proces. Waar ek vroeg die dag wou beweeg het, is ons daar op die grens vastgekeer.
En in die agterkant hoor ons dat die betogings by Matadi aan die gang is. En al wat ons voor kon hoop op daai stadium was dat daar genoegsame polisiebegeleiding sou wees om ons deur Matadi te kon neem. Dit was ons hoop. En daar op die grenspos het ons die hele dag gestaan. En teen 4:30 die middag het 'n groot storm losgebars. Dis was asof die sluise van die hemel oopgegaan het en hierdie massas water het net neergestort. Ek het in my lewe nog nie sulke hewige reën ervaar nie. Op daai oomblik toe die storm losbars, toe gee die douane die hoof van die douane vir my die pakdokumente so en hy sê: "Ry. Ons is klaar." En ons het daar gestaan nou al van vroeg die oggend af en is nou laat middag, net voor die aand en ons het gery. En die reën het bly neerstort. En ons moes stadig ry sodat jy die voertuig voor jou kon volg, behoorlik kon volg. En toe ons laat daai nag in Matadi inry en die reën stort steeds neer, toes die strate van Matadi skoon gereën. Ons kry die hoop klippe lê, ons kry die hoop tyres lê, die dromme, die pale waarmee die padversperrings opgerig was. Maar verder sien ons nie 'n lewende siel op straat nie. Ons ry dwars deur daardie stad wat nog daardie middag gebrand het van onluste, ry ons dwars deur en oor die brug. Sonder dat ons gestop word of mense sien wat 'n bedreiging inhou of selfs enige persoon of voertuig op die strate te gewaar. Dit was asof hierdie storm gekom het en hy die pad voor ons skoon gewas het en ons kon deurkom en voortgaan met ons reis. Wanneer ons van 'n storm hoor, raak ons baie keer vreesbevange. En in hierdie geval was die storm juist daar om ons veilig deur Matadi te sien. Die storm het die bedreiging weggevee voor ons. In daardie storm was ons geleentheid om deur te kom, om oor die rivier te kom, om oor die brug te kom. As hulle daardie oggend vir ons vroeg deurgelaat het, dan het ons in die betogers en onluste vasgery. Maar omdat hulle ons op die grens vertraag het, wat ons nie kon verstaan nie, tot die storm uitgebreek het, en ons ry deur Matadi, het aan die einde van die dag perfekte sin gemaak. Die vertraging op die grens is veroorsaak sodat ons nie vroeër of voor die tyd by Matadi aankom nie. Die vertraging is daar om ons terug te hou totdat die storm uitbars wat Matadi skoon gevee het. Ek kon die hand van ons Skepper so mooi in daardie gebeurtenis sien. En ek het besef dat dit net genade was. Dat die ongeduld van ons daardie dag, daar op die grenspos van wag om gehelp te word, nie verniet was nie. Dat daardie ongeduld van ons wat ons gedryf het, met 'n rede was ons vertraag. Maar eers toe ons aan die einde van die storm kom, ons deur Matadi is, kon jy die hand van ons Skepper mooi gewaar. Hy het die storm gestuur om die skare voor ons weg te neem. Ons kyk na vandag se moeilike tye in Suid-Afrika en ons vergeet so maklik van al hierdie praktiese goed wat in ons lewens gebeur het. Ons kyk ons dikwels vas teen 'n probleem en ons wil haastig op ons eie tyd goed doen. Maar uiteindelik is God se tyd die beste tyd
en die regte tyd. Ons is sonder probleme deur ons grootste struikelblok en bekommernis, onderdekking van die storm. Een storm wat niemand wou gehad het nie. Want wie wil nou in reën en water ry, as jy in mooi oop sonskyn kan ry? En toch het het daardie aand vir ons deurgeneem. En ons moet ons lewens ook so sien. Ons moet ons nie blind staar teen die probleem nie, maar ons moet ook glo dat ons Hemelse Vader vir ons oplossings bring. In ons gedagtes was dit waarskynlik gewees as ons bid en vra dat hierdie probleem van die onluste in Matari moet weggaan, het ons waarskynlik gedink hulle moet ophou met hulle betogings en hulle stakings en hulle brandery, brandstekery en plindery, en ons moet 'n lekker paadjie ry. Maar ons gebed was beantwoord op 'n heeltemal 'n ander manier. Ons moes nog 'n hele dag op die grens staan en wag, totdat die storm daar die middag uitbreek, wat ons paaie vir ons skoon gemaak het en ons kon deurkom. Nie soos ons gedink het of gevoel het dit moet gebeur nie, maar op sy manier en op sy tyd. In die tye waarin ons leef, is mense bang en hulle is bekommerd oor hoe hulle moet maak. En toch weet ons, dat ons Hemelse Vader altyd 'n oplossing daar sal hê, 'n antwoord daar sal hê, en ons sal deur dit kom, maar dan moet ons op hom vertrou. Dan moet ons aanvaar dat sy plan nie gaan uitspeel soos dit, soos hoe jy dit wil gehad het nie, maar dat sy plan wel sal uitspeel, as ons net op hom vertrou. Dis my kort boodskapie vir oggend vir julle allemaal. Geniet jou kondensmelk koffie terdee en weet net, solank ons op ons Hemelse Vader vertrou, sal daar altyd oplossings wees. Nie soos jy en ek dit wil hê nie, maar soos hy dit vir ons bestem het. Lekker dag.